Right. Let's quickly do this test. Resistance. Resistance, next. Position resist. 200 what? Electric power. 200 gedeel deur 400 is 0.5. Reg. Volts times amps gives you watts. That's right. 250 pic. Tel 250 minus 150. Ag, 100 gee 150. Dis reg, ja. Hertz. Hertz. That's already no. Catch for one, not ohm, impedance. When you're working with AC, alternating current, AC, it's impedance. Otherwise, it would have been ohm. Impedance. Resistance in 'n DC verstaan ek as ohm. Maar nie in Dis AC. reg, ja. Dis jou vraag? 48. 12 maal 4. Dis wat ons gedoen het. Jy. Oh, nee. To prevent the unwanted strong signal from getting in the input of a sensitive amplifier. Decrease your, nee, nie volume nie. Screen the Screen the amplifiers. Whatever is going to come in is going to come out. You want to Ja, minimize screen the it. input. Onthou, soos 'n mikrofoon met screenkabel. As jy nie screenkabel gebruik nie, dan ham die mikrofoon. Yep. Diodes. Al maak die waves weg. Dynamic range. That is satisfactory. Die. Want obviously kan hy tuning lines gee, maar dit is 'n bietjie manual effort nodig en dis nie wat hy voor gedesign is nie. Is meter C. Solar flux. Ons wens. Majority of commercial 50. Ek moet dan net alles soek altyd 50. 50 ohms daar. Is Is jou van jou? Ja. What signal component appears at the center of amplitude? The carrier. Center is gewoonlik wat jy op die carrier ook kry. A1A wat ons vroeër gehad het. Oh, stabilizers, D. Regulate, stabilize. So if the power stability of a transmitter is poor, frequency stability, you frequency stability of a transmitter is Ek dink poor, ek kan you buite die bands operate Ja. out of bands. Ja. Ja. Ja, frequency stability. So out Want as jou frekwensie nie stabiel is nie, gaan jou frekwensie Dan drift beweeg. hy. As jou Dan drift hy. ding drift, dan gaan hy uit die band uit. Dan drift hy uit band uit, ja. Frequency stability of a VFO is dependent temperatures. VFOs and temperatures are friend. Well, together. Daar onthou ek al 14.241. Hy gaan amper seker definitief daar binne wees, is dit nie? I'm sure. No. To stop unwanted radiations from an oscillator, it should be in a metal box, shielded. Power supplies to RF power amplifiers should be RF filters. See, RF filtered. Once again, the answer is in the question. RF power, RF filtered. So when in doubt, it gives you at least half that you can eliminate. Dis soos die leerlingslisensies te skryf amper. Daar gaan altyd so een of twee antwoorde wees wat jy dadelik kan uitgooi as jy in doubt is. Which of the following modes of amateur transmission uses the narrowest bands? Ja. Interrupted continuous wave. Dis basies CW. Yep. Audio modulation on an FM transmitter varies the carrier output frequency. What usually results if a voice transmitter is overmodulated? Excessive bandwidth. We had this one. Wat mm die vraag is dieselfde as die vorige een. Key clicks can be modified damping. First odd harmonic of 145 was the 435? Ja. Was dat nie op die ander bande nie? Odd. 435. Okay. 2 mol, 2 mol, 3 mol. Kronologies. In 'n manier as ek dit so kan sê. Eers hier Is dit kleiner, eers dubbels en dan trippels. Ja, Nie mixes 10. nie. 10 10. 10 10. Hy gaan Onthou ook dit. seker definitief daar en hy gaan seker ook definitief van die vraestel wees. If an IM receiver is tuned to carrier frequency of nothing, nothing's transmitting. Ek twyfel. Ek wil hom deur my masjien run. Dis korrek. Maar check hom. Ag, nou stop share. Ai. Dit is okay terwyl jy recover. Oh, record. Terwyl hy dink, kan jy weer die share begin. Ek wil daar klik. Haai hierdie ding. Okay. Laat hy sal vir ons daar deur gaan. Ons stem voorlopig saam. Next. 500. Want jy moet ten minste 75 hê, maar ons vra vir nou moenie onder Less than must less than, not Below. equal, at least Below 100. not at least equal to, below 100. Ja. Splatter X is the Excessive bandwidth of a transmitter. Nee. Ja. Is dit nie? Nee, hier is ja, hy Ja, gooi nee, oralste. Hy ja. gooi alles. Ja. Ja, maar Oor dis presies die bandwydte, hy vorige vraag, ja. hy spoel oor die hele bandwydte. So dit is hoe Splatter ek is dit soos- ek onthou dink het. dis Dit plat, splatter, hy dit mors. En Ja, dit mors dit as daar mors. te veel is. So excessive en splatter gaan saam. The carrier of a SSB signal is removed by a circuit and is known as Balanced modulator. Balanced modulators. Is dit reg? Ja. Ek toets sommer Man- albei van julle vanaand. To minimize main time on transmit signals, all DC power supplies should be use smoothing power and regulator circuits. Delta. Yes. Goeie kragbronne. Output of a full-wave rectifier to a series regulator 2. Ja, ons het hom gehad. Constant voltage. Ja, constant voltage. En Onthou ons het gesê output en AC. output. Ja. In nonlinear device, mixing. Yes. Dis nie application of, ja, al die ander goed val nie in nie. Conditioning, not interference. It's to do our spectrum. The rest is not related. Korrek. Ek onthou altyd EM is electromagnetic iets. The typical source of electromagnetic interference is the reasoning for Electrical inter. Jy weet wat die eerste woorde lees, gaan die A sê. Arcing. Ek dink heeltyd aan so gevalle soos arcing electrical switches is vir my electric fences, selfde ding. Ons het 'n ou gehad wat by ons winkel ingekom het altyd. Hy was 'n rep gewees en sy naam was Surge. En ek kon nie die ou se naam onthou nie, dan dink ek aan die hele tyd aan die man, hulle vir hom sê Swys. Bandpass, ons laat 'n spesifieke frekwensie deur tussen twee frekwensies, Charlie. Allow signals between two frequencies to pass. Yep. Low pass, alles bo dit gaan aan deurgaan, maar ons sal dit vind, het dit gedoen met die velddag, so dit sal by die output van die HF transmitter. Yes. The limit RF pickup on the outer screen of a coax cable. Now this one can be tricky. Braid breaker, like the TVs. Lower losses. You don't have. Anders sou jy aan 'n nader aan 'n coax kabel opgekom het, maar hoekom wil jy die kabel regmaak? Die kabel sal die sein oorspronklik verswak het. Dis nie die probleem nie. Jy wil RF pickup verminder. Soos daardie TV scenario wat ons gehad het. Braid breaker. En die En dit is vorige nou een van waar die Afri Is dit die regte antwoord? Ja. Ah, ja, dit is. En dis nou waar die Afrikaans, soos wat jy dit in die eksamen sal kry op die vraestelle, waar die Afrikaans dit meer, waar die antwoord meer sin maak. In Afrikaans is dit installeer 'n onderbreekte omhullende skerm. Ek onthou die TV vraag wat ons gehad het, wat ons die TV moes sein moes met jou bure en goed wat jy per ure. Vat hom soos dit werk vir jou, maar in Afrikaans is die vraag, het hy omhullende skerm en die antwoord het omhullende skerm in. So soms is dit Okay. Ja, The toevallig. antenna of an amateur radio station must be located in a position high field strength would not be induced in domestic premises. EMC. Yes. Conditioning, not interference. The earthing of amateur radio is required to be a Reg. Ons wat ons wou nie oor die huise aarde en dit nie. The minimum SVR reading transmitter and antennas optically are matched. Ja. Antenna optically match C. Ja. 1 tot 1 en moenie dit as 1 tot 0 vat nie, want dan is jy gelyk aan 0. Compared to the reflected power, die kruisnaald. Ja. Dat het my al klaar daaraan laat dink. Electromagnetic waves is created by alternating RF currents, ja. Ja. Polarization or the orientation. Ek het antennas in die veld gehad wat verkeerde oriëntasie is. So dis oriëntasie van die antenna. Yep. Geen regte oriëntasie nie, is jy ook 'n klein koneksie nie. Daai D. Ja. Ja. Wavelength of a signal on 100 megahertz free space. Dit sou vir my 3 meter wees. Ja, want 2 meter is 144 en 50 dis die naaste wat daaraan aankom. Onthou 300 is die magic getal gedeel deur Tropo Nee, ground. Nee, ground wave. Okay. F2 tussen 2 is gelyk aan 2, 200. Ja, sorry. En wow en ideal met dieselfde gelyk aan ook hier wees. Dit is korrek, ja. Skip distance, laer angle, sodat jy verder kan uitskiep. Nie hoë angle nie, anders skiet jy in die ruimte in. Beiling, ek onthou dit so onthou. Balance staan eintlik vir balanced to unbalanced. Dis so, ja. That's So dis why I nou remember obvious. this one already. That's why it's A. Dis ja, balanced, unbalanced. Dit's Ek was reg, nou ja. Die dag het ek dit gaan opsoek, net seker maak, want ek nog nie totaal verstaan wat die peiling behels nie. Toe kom ek agter maar dit is meer dit en waarvan dit vandaan af kom. Principal reason for using a transistorized multimeter to, ja, ons het hom gesê higher MP, ja. Much Higher higher impedance, input ja. Impedance. Parallel. Korrek. Volt en parallel. Dink mooi oor hoe jy hom connect. Dummy load into, it's a non-radiating load. Non-radiating load for a transmitter, ja. What Two kind sine of wave. input? Ja. Nee, Jy moet weet hom ons ook probeer seker antwoord, hè. Ek onthou weet hom ons is, ek gaan dit onthou asof jy amper twee goed daar meet, so jy wil twee sine waves hê. So Sine, dis twee en twee. SS, sine, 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 sine. While, ja, maar kyk hoe so ek het gesien, ek het gesien dat used in the test of a peak output of a SSB transmitter is input 1 while viewing the ander een ook. So is 'n tweede een. Ja. When the antenna transmission line should the wattmeter be placed to determine the maximum transmitter output vir ons bepaal, nie die radiating output power nie. So dis at the transmitter. Korrek. Radiating sou by die antenna gewees het. Field strength meters. That is for Antenna patterns. Antenna patterns, ja. Multimeter, nou, dit gaan nou seker al definitief daar wees. Voltage, current en resistance. En dis hy. Nou onthou net om hier onder toe te gaan en dan te sê finish attempt. Ons kyk hoe nee gedoen. Submit, Submit and en al. finish. Hierdie Net nee. so. Ja. Ja, as dit net die toets was. Dit is Volpunt is deel sommer van die net daar. toets. Nee, ek sê net as die toets nou net so, as ons nou dit net so die toets net so gehad het en ons kan hom Ja, so as dit vinnig nou die saam deur- oomblik was, dan net- was dit nou baie geluk Frikkie, daar is jou Jy call weet, sign. Die ironie is that the guys that come after you is probably going to have it like that. They're going to do the test on a live system like this whenever they want to and get their license. That's how it's in America. Ja. One day. Dit gaan vir my net Scott, ek gaan interessant wees en sien hoe hulle mens wil gaan agtervolg as jy hulle gaan sien, maar hoe kry jy volpunte vir alles? Het jy hierso gecheat in hierdie toets? Daar Daardie is enetjie mense gaan wat volpunte kry, hoor. Okay, nee, ek install sal the braid breaker is korrek. Ja. Daar sy. Okay, is daar enige iets, Ryan, wat jy wil deurgaan? Daar is nog tyd. Wil jy weer deur die eerste tegniese een gaan wat julle almal gefail het? Ek dink dis nie 'n slegte idee nie. Want hy was nog eens 'n moeiliker een. Hierdie een was redelik maklik in manier vir my eintlik, om eerlik te sê. Maar die tegniese een was redelik 'n moeiliker een. Dis 'n goeie punt. Wat een is dit nou? Waar Die is hy? eerste ene. Technical Heel one. Qua exams. Technical one, hierdie ene. Ja. Ja, dit was 'n disaster. Gaan ons volgende week die regulating doen? Ons kan, ja. Okay. Not the insulator. insulator plastic. One of the following is not an insulator. Copper. Die ander is almal. Nee. Watter een gelei nie krag nie? Keramiek kan nog The following is not an insulator. Insulator gelei nie krag. Koper gelei krag. So it's not an insulator. Right. Okay. Dis hierdie vraag sal ek nooit, nooit, nooit in my lewe Energy verkeerd. in charge capacitor. Electric field Into between the plates. plates. Yep. The radio frequency of power applications with which type of inductor would get you the least amount of a loss? C. Echo. Aircool. Ah, Ja. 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 Die deur die lug gaan, soos radiogolwe amper. Dis reg, ja. Enigiets anders het ja, dis dit. The Q determines the Ek kon wat was nou die Q vir resident? Dis ek hoe akkuraat is hy, is dit nie? Nee, ek het nie 'n clue nie. Dis D. Value of increased current through the coil and capacitor at resonance. Dis daai Minus- log. Oh. Ja, 20 dB. daarheen. Dis een van my goed wat ek gaan probeer kyk hoe tussen my shit wat Ek wil nou kyk of ek dit reg kan Formule sheet uitkry. of ek hom kan reg kry. Ek het 'n Of ek hom net kan guess. 20. Okay, log werk julle al twee hom uit? Ek weet wat die Ek is antwoord is. Ek eers daardie enetjie weer kry voor my daardie. Ja, Hendrie sal stil bly tot jy dit kry. Do. Ons het dit ons onderland dashboard en die radio class course I en formula sheet. Ek kom nou. Kom nou. My kop en hierdie som lyn nog nie goeie klokkies nie. Op my plaas, ek kom nie by een van daai antwoorde uit nie. Maar nou ek het nie die formule sheet nie, maar ek dink is daai 20 log. Die antwoord is D. 4. Ek kan nie daarby uitkom nie. Ek kan dit nie wiskundig regkry nie. Ek gaan hom in daai AI in copy en kyk of Ek ek kan jou die formule gee as jy wil weet watter een van die formule sheet dit is. Okay, ja, gee dit. Okay, dan ek net gou hom voor my kry. Ek scan net gou hier deur alles wat voor my is. Formule sheet. Dit Jy is moet sê as daai jy die antwoord kry, Ryan. Ja, ek kry hom, kyk nou so om deur. Dit is jou gain loss ene. Ja. Middelste kolom, tweede een Ja. van onder. Maar hy's net Ag, omgedraai, maar dis daai ene. 20 log 10. tweede log, Wie 20 log 20 log. en ons het hom dat ek hom net so vinnig weer kyk. Wat sê ek net so vinnig die vraag vir julle wys? Un momento por favor. Daarso. 20 minus 20 dB attenuator is placed in line with a 40 volt RMS signal. So wat jy moet onthou is reduced signal gaan saam met gain. Gain kan negatief wees. So dit is jou twee formules vir gain is daai twee wat saam gaan. Hendrie, het jy Ja, want jy werk met gain. So ek gaan hom so onthou vir hom te uit te probeer in variables in te werk. Jy het 'n gain wat jy mee moet werk. En jy werk met 'n voltage wat hulle gee. Jy werk nie met 'n power van watts nie wat die eerste een sou gewees het nie. Ja, so jy invert So hom. dis hoekom wat dit daardie eentjie maak, dan kan jy die verandering onder rond ja, totdat jy die antwoord kry. Ek het dit Want dit een van hulle uitgefigure. gaan uitkom. So as jy die formule vat 20 log en jy sê 2 gedeel deur 40 in hakies, dan kom jy by die verkeerde antwoord uit. Totdat jy sê 20 log 4 divided by 40, dan kry jy die 20 dB wat minus 20 dB wat hulle van praat. So dan weet jy dis die regte antwoord. So jy doen basies die som 4 keer. Ja, dis wat ek ook so nou gedoen het. Ja. En die formules probeer uitwerk daarmee. Peak inverse voltage reverse. Jy werk met reverse daarso. En dit is die maximum voltage kan C. Yes. Inverse en reverse is sinonieme vir my. Yep. If the base potential for NPN transistor is held at the emitter potential, the collector current. Base potential, as base potential 0 is, as die base en die emitter selle is, gaan hy ding niks doen nie. Ja. Wat is nou weer, jy het base, emitter en wat is die ander enetjie nou weer? Collector. Collector. Ja. Ja, So so wat die dit hierso sê is, it is held at the emitter. So hy word vasgehou. Daar is geen Ja, jy het ten beweeg. minste 0.6 volt potential verskil voordat daai transistor iets gaan doen. Maar enige Ja, so- transistors mos base en jou collector wat ons met krag kry om dit te kan deurgaan na jou emitter toe, korrek? Dis Op, net die organisering nee. van hulle. 'n PNP met jou base moet 0.6 volt hoër as die emitter wees, dan skakel hy aan. Dan gelei hy tussen die collector en die emitter. So as jy byvoorbeeld 'n relay wil aanskakel met 'n 'n NPN transistor, dan sit jy die NPN transistor se emitter op grond en jy lig die buis op met voltage, dan skakel die transistor aan en dan skakel jou relay ook aan. Okay. Maar ja, how daarso is die antwoord. The key. The ability of a receiver to extract weak signals and amplify them to readable level is known as the receiver's Sony dit is sensitiwiteit, ja. Ja. Sensitivity. So Ja, want enige een kan op Sensitivity. die frekwensie noodwendig select, maar as hy nie goed genoeg het kan optel nie, gaan jy dit nie kan enigiets So, design verder jou nie. fokus gaan wees op extract weak signals. Ja. So dit moet sensitief wees want dit is weak signals. Jy moet regtig fokus. So Ek sê dit sensitivity. amper, you can't lose what you don't have. Same as the opposite, right? Also, you can't get what you don't see or pick up. Ja, so dis A, sensitiwiteit. Superhydrogen receivers in superhydrogen is a setting of the RF is governed by two general principles. My kop is nou blank waar die I voor staan. Ek sê dis B, Dis A. maar ek sê dis A. Dis A IF en dis is A nou en weer? aanvaar dit nie en leer dit. Dis Intermediate silly. frequency. Ekskuus? Intermediate frequency. Okay. Ek het so dit as 'n amper 'n if statement lees. Programmering. Okay. In some receivers, the audio content is restructured to a Accelerate the lower frequencies relative to the higher frequencies. This extent of the effect is known as quieting. Nee. Nee. De-emphasis. Korrek. Okay. Onthou Haal jy die aandag weg van jy vat die aandag weg, so jy de-emphasize. Okay. As ek lank genoeg oor 'n vraag dink, beteken dan kom hy ook terug. Ja, jy het redelik baie tyd. Ek bedoel ons gaan Dis 3 ure vir iets wat jy in 'n uur kan doen. Ja. The output from a direct conversion receiver is a difference in frequency between the output. Het praat van 'n output. Daar is ons ook enetjie. Okay, so die difference van 'n output is wat? Wat is die teenoorgestelde van out is in? Input. The incoming signal. Incoming signal and the local oscillator. Okay. Ja, okay. The receiving form of the circuit forming the basis of a frequency synthesizer is known as circuit forming the basis frequency is your phase lock loop, ja, waar sou die goed deur gaan. Alles anders. Phase lock loop, ja. So hoe ek daai spesifieke vraag onthou het, onthou ek is nie soos julle so slim nie, nee. Ek het onthou die frequency en phase lock loop, die F's gaan saam. Ek het net daarso 'n proses van nasie begin nadenk, want 'n amplifier verhoog iets wat swak na hoog is, dit kan definitief nie dit wees nie, en sulke goed uithaal en dan kry baie vinniger op die punt neer. Ja. In a frequency FM signal, the deviations from the carrier depend on the amplitude. Korrek. Sidebands basically in a manier. Switching on and off by a Morse key transmitter to produce different lengths of carrier pulses is called keying. Yep. You key your pulses. Frequency stability of a VFO is dependent on temperature components. Ja. Ons het ons vroeër gehad. If the coil of a VFO is no former than vibrations. Hy het nie iets voor hom nie, so hy bly oscillate. Out of the band. Ja. Want daai former hou die coils in sy shape. As die coil se shape verander, dan gaan hy sy band verander. Okay. Of sy frekwensie verander uit die band uit. Okay. Akkoord. Logic controller oscillator, nee? Minus 1%. So dit gaan wees below. Ja. C. As dit 1% was, dan sou dit above gewees het. Maar wanneer dit minus is, is dit below. Is below, ja. Ja. Ja, go below. Chirpus form is a form of frequency instability. It is caused by cooling of an oscillator when keying, is dit reg? Ja. Okay. Okay. Stop unwanted radiation. It should be placed in a metal box. Ja. Shielded. In a metal box. Ja. Shielded. Paperbox. Gaan jy niks help nie. Hy gaan net bietjie in hierdie een gaan en dan hy weg. Wide bandwidth signal must not exceed 75. Oh no. Oh, Generate signals outside the allocated bands. Onthou bandwidth en jy as annoteer moet binne geallokeerde bande wees. Binne so jou lisensiebeperkings. Ja. Enige iets wat met bandwydte te doen het en jou buite die bandwydte kan gooi is die issue. Ja. Intelligible voice modulation 2 tot 3. Yep. Ag nee. Nee. Ja. Ja. 2 tot 3 kilohertz, ja. Ons het hom laas gegoogel tot. Okay. Oh, ek onthou so iets, ja. What usually results in voice transmitter is overmodulated, excessive bandwidth. Yep. Gains the variable frequency oscillator of a transistor Morse code transmitter, the greatest difficulty likely to be encountered is Okay, so die vraag sê variable frequency oscillator. Okay. So daar's een antwoord wat die woord frequency in het. Instability. Okay. Variable frequency is onstabiel. Ja. Okay. If a transmitter is overdriven, it is likely to cause harmonics. Change in modulation. Nee. Ja. Ja. Dis reg daar. Harmonics. To minimize unwanted radiation of out-of-band signals, the transmitter should be followed by a band pass. Yep. Die wat spesifieke bande toelaat het, gaan nie noodwendig altyd high of low pass wees nie. RF power amplifier is found to oscillate at its fundamental frequency. Okay, self-oscillation. Yep. I remember already its frequency out of it. Van die vraag soos ons sê, gaan net herhaal, om self herhaal. Carrier of a SSB signal. Balanced modulate. Balanced, ja. Ons het hom vroeër gehad. Excess bandwidth. Yep. Nonlinear device will cause mixing products. Yep. AR spectrum, all alpha. Yeah. The accuracy of the frequency of can be checked by A. Okay, hierdie moet ek net onthou. Sensitive tip meter? Nee. Nee? Kristal. Nee. Ja, kristal. Kristal is more accurate. Is jou mees akkurate. Okay. Want daai kristal is blinkie, hy is cool. Hy blink, hy is cool. Ja, kristal is jou ultimate akkuraatheid. Okay. Ek het 'n kristalmikrofoon. Eendag as jy jou lisensie het en soet is, dan mag jy op my kristalmikrofoon praat. Ek sal maar onthou. To minimize main sound, ja, should be smoothing and regulated, ja. Ja. Intermodulation caused by linear SSB sources. Redeneer hom vir jouself uit. Intermoduleer. Okay, wat doen 'n amplifier? Hy verhoog die, versterk die sein. Okay. Wat overdriving is amplified. Amplified versus amplified. Domestic receiver receiving and I for 455 kilos and receiving Experience a strong breakthrough from someone on 160 megahertz meter band. This could be per second. Channel interference of seker weer formules, nê? Ja. Of is dit net Ja. Ja. As jy hierdie ene kry, dis twee keer die eerste ene plus die tweede ene. Nie kwadraat nie. Twee keer die eerste. Wanneer is dit maal en plus en deel met die harmonic X? Ek sukkel nog met daardie een. Ek ook so, ek kan jou nie antwoord nie. Ek weet nie wat is die 3 maal nie, maar ek weet jou harmonics. As jy byvoorbeeld op 145 500 luister, dan 2 maal is 290 plus 145, dan is dit 435. So 3 maal, as jy dan jou UHF radio tune op 435, dan gaan jy kan luister wat die ouens op 145 sê. So dis altyd hoër. So jou harmonics is altyd hoër, fundamental frekwensie maal 2 of maal 3 en so gaan dit op. Onthou jy daai ander vraag was maal 2 maal 2 maal 3 maal 3. Ja. Daai harmonics, so hierdie is dieselfde idee. Dit is die eerste ene maal 2. Okay. Saam met daai gee vir jou op 'n signal van daai ene. Onthou net 455 en 1855. Is baie makliker manier om dit uit te redeneer. Dis dieselfde, onthou dit. Okay. 55 en 55, want hulle gaan hom nie anders te stel nie. Low pass filter is most likely to be found in a output stage. Output stage, dis wat ons op die voudag gedoen het. Ja. 'n Afvoertrap. Dis 'n output stage. Blocks. Nee. Die antwoord is A. Okay. Nee, okay, nee, julle moet verstaan hoekom. Ja. Dis dan weet ek gaan. So ons gaan vinnig, kom ons figure gou hierdie ene uit. Want onto 'n curve speed. Maar ons het dan nou gesê hy prevent goeders. Ja. A braid raking, daai groot woord, is wound onto a coax feed line to deal with common mode. Anti-phase currents are the desired differential mode currents. In-phase currents are unwanted. It does not act as a balun in the sense of transforming impedance or converting balance to unbalance. The choke passes anti-phase currents while suppressing in-phase common mode noise. Okay. Ek het gou hierdie les gooi hou vas. Ja, ons het hom al gehad. In discussion, filters describes a device which oh, Acts as a filters and notch. filters. Filters and filters. Ja. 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 'n Knik Stand by. filter. Oh. What is the standing wave ratio? The ratio of forward and well, ja, it's yeah, forward and ja, forward and reflected, ja. reflected inductors is on feed line, ja. Dis A, Nee, currents. Nee. currents. Currents. Ja. Nee. Okay. Ja, ons moet onthou currents op die aerial, daar's current op die aerial. Okay. Gaan nou net so nou. Onthou, ek mag nie kie of op die radio praat as Hendrie my antenna gaan tune sodat my SWR kan reg wees nie, want ek kan hom skok. Want daar gaan currents deur. Anything with the screen on coaxial line wall. Ja, reduce R pick up by the signal feed line. Yes. Ja, die skok van dit is wat vir my nog daarso se afgooi, want jy kan geskok word deur voltage of deur current, afhangende van hoe die balans tussen die twee gaan. Ja. Dis nooit een van die twee wat jou skok nie, dis een die kombinasie van die twee. As an operating frequency decreases, what happens to the conductor loss on the feed line? Dit raak ook minder, is dit nie? Korrek. Ja, dit word ook minder. Ja. Jy stuur meer uit op die kabel, so jy gaan minder op die kabel in elk geval verloor. Ja. Antenna runs close in and parallel to the overhead power line and may be the possibility of mains Ons het Ja. Ons het B Ons het gesê, is dit hierdie ding nie? Julle het B gesê en dit was verkeerd en ons het hierdie ding uitgestry. Dit is Ek onthou. C. Ja, Okay. onthou net overhead power line. Mains borne interference. Daai 50 hertz modulation is daar regardless. Okay. Pick up in the stage of a TV results in problems with the picture. Yes. Die gou grein wat jy op jou SABC het, nou TV's gehad het. Dat sou ek het onthou. Daardie wit grein wat jy kry as die sy nie mooi ingestel is nie. Ja. When setting up a station for the first time in a new amateur should evaluate possible interference for his own domestic equipment. Ja. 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 You're being passive as far as possible then. In an electromagnetic, which if the following is true. Oh, daar is net iets om te leer en dit is nog maar in kop nie by nie. Ja, ek weet ook nie. B. Wel ja, right angles, hulle is almal reg uit angles van mekaar af. Daar is nooit 'n 180 of wat nie, hulle is almal 90 grade. Die electromagnetic en al die ander, hulle is almal 90 uit mekaar uit. So sê 3 meter. Ja. Ground. Ja. It's Charlie. Nee. Ideal. Het ons sê, nee, wag. Does proximity to the ground affect the radiation pattern of a horizontal dipole? Nou, ideal is nie hierso nie, nee. Ja, ekskuus nee, ek het hom te vinnig gelees. As hy te naby aan die grond is, dan gaan hy jou die sein uitgooi. Bravo is true. Korrek. Ja. Jy moet afstand genoeg gee vir die Vir die wave om te golflengte. Vorm. Ja. Yes. Balance transmission line. Ja, A. Yep. Dis die naaste wat aan soos ladder aan en goed aan dink. Dit doen nie omnidirectional nie. B kan Ja, waar C. wees, maar nie noodwendig altyd so groot, klein nie eintlik. Hulle raak lelik groter. C. Discriminates against interference from other stations from side and behind. Of to the side. Want jy punt hom in 'n rigting vir 'n rede. Ja. Dis hoekom ek gedink het, ek weet baie keer kan die Yagis klein gaan en ek onthou hy is rigting gedrewe, so. Ja. Ja. What kind of antenna array is composed of a square or diamond-shaped wave closed loop joined with a parallel parasitic unit? Cubical quad. Yep. Ja, square or diamond is cubical. Dit is nie 'n delta nie, delta is nie cubical of quad nie. Ja, is 'n driehoek. Ja, dis 3, nie 4 nie. Ja. Dis prefer to antennas, ja. Ja. The extent of the current range of a meter movement, a factor must be known beforehand is the Cell deflection volt. A. Okay. Nog nie de werk. Ja, Basic as jy nie weet wat instrument. As jy nie weet wat die deflection is nie, gaan jy nie die ding kan opstel nie. Ek probeer net nog toe ek die vrae net doen, is mooi sal gedeelte dink. The basic instrument of measuring voltage and current, multimeter. Korrek. Waar jy kan met 'n teleskoop doen, maar dit is nie by basies nie. Met, Wat can be the range of shunt ammeter? Huh? By The shunt adding resistor is in series. Nee, Was nie in the series, meter. in parallel. With the meter. Ja, with the meter. Ja. Maar ammeters is in series mos gekoppel met die current. Ja, die ammeter is in, maar jy wil hê die meeste van die krag moet deur die resistor gaan en die ammeter moet net 'n gedeelte daarvan meet. Ah, ek So hoor. die Ek ja, hoor. so die, Ek hoor. Ek het hom verkeerd. Ja, ek hoor hom. Ek hoor. The station accessory is a piece station load. accessory is used. Ja. No signal radiation, ja, dummy load. Which piece of test equipment contains horizontal and vertical channel amplifiers? The oscilloscope, ja. Ja. Which can be determined by making a two-tone test with the PP power output. Korrek. SVR. Is nee, wave. veel nie. Ek moet dink jy altyd ek dink jy altyd verkeerd daar. Standing field wave strength. ratio on the field strength is radiation pattern. Is dit nie? Nee, ek dink aan S meter. As jy die woord field sien, dan vat jouself na enige van ons veld daar en al die goeters wat rondom my veldstasie gegaan het en wat julle die hele tyd gecheck het. Ja, maar ons het nie 'n field SWR. strength meter gebruik nie, ons het 'n SWR meter gebruik. Field strength Ja. meter is om die patterns te meet. Ja. Dus maar ek wou nou net sê, ek onthou nie Maar altyd julle het field nooit- strength nie. Sê when the transmission line should the peak reading was attached to determine the transmitter output, to add the transmitter output. Korrek. Kom ons kyk As dit wat jy daardie is 'n doen. Vinnige catch vraag, want as dit as dit vir die antenna is, dan wil jy dit by die feed lines sit. Want dan wil jy losses van jou kabel nog in ag neem ook. Goed, dat julle weer 'n toets geslaag. Yay! Met ook hulp van julle. Ja, maar weet jy wat nee, dis baie pressure vir jou om dit te antwoord alleen. So, well done. Ja, jy moet maar hierdie goeders deurgaan en deurgaan en deur. Is daar En enige ander goeders wat jy wil vra? Ek moet hierdie lees net deurgaan op dit. Ja. Ja, dan gaan ek julle twee los om te skinder, dan gaan ek skottelgoed was en al daai dinge.